E-akkoord, een van die basiese akkoorde wat mens omtrent heel eerste leer. Kyk mooi na die tekening en probeer om afteken. As jy om gaan teken, voordat jy om gaan leer of in jou vingers probeer kry, is dit baie makliker. Kyk mooi die 1, die 2 en die 3 wat in die vormpie is, is jou vingers se nommers. Kom ons kyk hoe lyk hy op die kitaar. Speel hom deur op al die snare. Om 'n akkoord te leer is om 'n vorm te leer. Ek sê altyd akkoorde is maar eintlik net vorms wat deur die nek skuif. 1 fret aan, vat hom terug. Dit klink na 'n Spaanse ritme al klaar. Luister bietjie. Skuif hom so ver as wat jy kan, deur die nek en terug. Kom ons begin hom by die gewone E-vorm, daar waar hy lê by die eerste fret. Ons gaan na die 6de fret toe. Die 7de toe. Jy kan hom dus enige plek speel. Speel weer een gewone E, 6de fret, 8de fret, terug na die 6de toe. Eindig by die begin, by die 1ste fret. Thank you.